Mensen, ons is hier in Shilo. Nou, ons moet in die bus wou, ons wacht het vir twee mense. Ek wil net vir mense wys, as jy die heilige land toer, ek wys vir mense dinge soos hierdie. Al die stamme het tekens. Kom, ek wys julle iets. Nou, hier is 'n teken van Shilo. Ons was nou, ons kom elke keer hiernatoe, maar hierdie was in die gebied van Benjamin gewees. Nou, Benjamin se teken, daai is 'n B in Hebreeus, maar never mind dit, ek kan Hebreeus 'n bietjie lees, maar nie te min is dat, want dan die Hebreeus is van regs na links. Nou, daai is die teken van Benjamin, waar Juda se teken is 'n leeu, en Ephraim is die skepe, en dan is die slang wat later verander het, maar nie te min, en waar natuurlik, die ek het nou gepraat oor die breastplate van die alle van die hoofpriester wat nou net baie interessant is. Maar ja, as julle saam met ons kom toer na Israel, dan gaan julle al hierdie dinge leer en nog baie meer. Ons probeer hierdie toer regtig expand. Ons vat die mense na meer plekke toe as wat die toer sê wat hulle veronderstel is om te sien na meer plekke toe. Gister was hulle 'n surprise met die stad van David en met die ander kant van die Olyfberg. Ek het nie eens vir hulle gesê ek gaan dit doen nie. Hulle vat dat hulle vir die ander kant van die Olyfberg waar die dooie see kom sien en so aan. Gister was mistig. Maar ja, Shilo bly altyd verskriklik, verskriklik mooi en geestelik. Nou wag ons net vir mense. So terwyl ons nou hier stap, praat ek maar met julle, maar hierdie is die ingang na Shilo. En elke keer as ons hier na toe kom, ontmoet die Here met ons elke keer. Die Mishkan het hier gestaan, met ander woorde, die tabernakel. En daar binnenkant is, ons wacht net vir ons stuurgroepe. Ach, van ons mense wat saam met ons stuur. Maar mense, ek wil regtig vir julle aanmoedig. Jy moet ten minste een keer in jou lewe as jy kan, kom na Israel toe. En ek wil jou graag aanmoedig, kom saam met ons na Israel. Ons stap regtig die extra mile deur die genade van die Here om mense te vat na plekke toe. En ek dink baie van julle wat saam met ons al getoer het, weet dat ons gee ons beste om die toere aan te bied. Tot die beste van ons vermoë deur die genade van die Here. Kom ons kyk net waar is die mense. Ek moet altyd mense ook gaan soek, want die bus staan reg en gereed. Maar dan kom ons soek sommer saam. Julle soek saam met my die mense. Kom ons kyk waar is hulle. Hulle is onderstel om hier te wees. Daar is Shilo daar deur agter. Natuurlik. Wel hier is alles Shilo, antieke Shilo. Is pragtig. Dit was die eerste hoofstad van Israel gewees. It's not mine. Julle gaan met julle boeke. Jammer, ons moes een keer laatst op die bus kom. Sê hallo vir die mense. Hallo. Hallo mense. Geniet julle die toer. Verskriklik. Leer julle baie. Baie. En ons wil weer leer. Gaan julle weer kom? Ja. Baie beslis. Verkeerd. En dan vond jy ons nou nog op video ook. Ja. Sien, ek het jou gesê, ons is laatst in die bus. So julle gaan op YouTube wees en op Facebook. Ons gaan nou lekker vir ons lag. Ja, allemaal, ons het net, ons wacht vir julle soos dit was net nie vir Ielse buis. Ons was nou baie sleg geweest die hele tyd, né? Ons was op tyd van die laaste. Ek gaan niks sê nie. Maar dis nie ons skuld nie. Dis nooit julle skuld, jy blameer nie. Julle maak nou net soos Eva, julle blameer of soos Adam, sy blameer vir Eva. Hallo, so sorry. Geer die mense aan een klap, hulle deserve it.